Sonja Kekemoer het vanoggend vanaf die hof verskyn. Die staatsaanklaer het twee aanklagte teen haar voorgelees. Die een was van moord. En die ander een was 'n poging tot regsveruiding omdat sy na bewering die polisie mislei het. Toe sy voorgegee dat iemand anders in die woonstel ingekom het en hulle probeer haar en haar dogtertjie probeer vermoor het. Sy het later het haar prokureur haar verklaring voorgelees. Daarin erken sy dat sy haar dogtertjie met 'n lailontou verwrig het en dat sy ook voorgegee het dat iemand in die woonstel ingekom het. Volgens haar verklaring het dit baie sleg met hulle gegaan, finansieel het hulle baie diep in 'n verknorsing geraak en sy het net gedink dat daar is nie meer 'n toekoms vir hulle nie. Sy het die aand opgestaan uit haar bed nadat sy haar dogtertjie in die bed gesit het en die dogtertjie aan die slaap geraak het, het sy 'n nylontou gaan haal, dit in die helfte deurgesny en in haar dogtertjie se kamer ingekom. Die meisiekie het geleë en slaap op haar maag en sy het die tou om haar nek gesit en hom styf getrek. Sy sê dit het baie vinnig gebeur en die dogtertjie se lyf het slap geraak. Toe het sy haarself probeer ophang, maar dit het nie gewerk nie. Die knoop het losgekom en sy het op die vloer geval en daar het sy gelê en huil die hele nag totdat die polisie die volgende oggend na haar woonstel toe gekom het. Die saak is uitgestel tot die 20ste September. Wanneer daar besluit sal word of sy die minimum vonnis vir moord sal kry wat 15 jaar is en of sy die maksimum vonnis sal kry van lewenslank.